Ons vier die wonderbaarlike versorging van die Here, selfs vir die geringste in die skepping. En as ons uit Matteus 10 gaan lees, moet nou nie u laat flous deur dat dit bekend is nie. Daar's 'n rede waarom die Here juis nou vandag met jou ook daaroor gaan praat. Maar om mee te begin, jonk en oud leef in kommer en vrees, hoor 'n mens oralste. Jong mense vra vir hulle self af, hoe gaan ek dit in hierdie wêreld maak? Met werk, met al die uitdagings, met al die gevare. Hoe gaan ons dit maak? En ons ouers is ook vol wat bekommernis betref, as dit nie oor onsself is en ons gesondheid en ons eie versorging, dan is dit die kinders en die kleinkinders. Hulle het tyd gelede in Amerika gevind dat die senior mense in die tehuise, die mense is wat die meeste stres belewe. Nou dis daai ding waaraan jy kom, jy is gereed vir die volgende, die hele tyd, en dit hou nooit op nie. Baie sleg is dit aanhoudend net aangaan en die kortisol en wat alles word afgeskei in jou liggaam, dis so ongesond, maar ons is in dit. En dis in hierdie situasie dat die God van die heelal by jou kom stilstaan. Om jou te wys op sy wonderbaarlike versorging, wat ons vandag vier. En as jy terugdink oor die jaar, gaan kyk gerus na hoe hy dit gedoen het, tot in die fynste besonderhede, tot in die moeilikste oomblikke, sy wonderbaarlike daar wees. En verder wil hy dit beklemtoon en op die hart druk, dat ek en jy verder kan gaan ook die nuwe jaar in, met hierdie oorheersende gedagte van 'n wonderlike Here, wat tot in die fynste besonderheid sorg, sodat ons nie hoef te vrees nie hoef bang te wees nie hoef bekommerd te wees nie. Hoeveel keer moet hy dit nog vir ons sê? Ek wil graag saam met u kyk na hoe hy dit in die geskiedenis geopenbaar het, hierdie sorg. 100+ jaar gelede het Annette Marais in die konsentrasiekamp van Betuli 'n aand deurgeworstel. Wat gaan sy die volgende dag sê vir die verwese groepie vroue wat sy elke keer by mekaar kry? Waar sal hulle moed vandaan kry? Kyk hoe gaan dit. En is toe dat sy Matteus 10 vers 29 tot 31 kry. En die groepie verwese vroue daarna by die hoë draad van die konsentrasiekamp by mekaar gekom en sy het die Bybel oopgemaak. En sy het gelees, is 2 mossies nie vir 'n sent te koop nie? Tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop getel, moet dan nie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. En terwyl sy dit lees, kom sit daar so ware mossie op haar skouer, wat almal tot stilstand geruk het. En van daardie oomblik af, het die mossies van Betuli vir hulle die teken gewees, met die beeld wat Jesus gebruik het, van sy daar wees en sy sorg, tot in die fynste besonderhede, selfs vir die geringste. Toe die oorlog verby is,
21 Mei 1902, is sy met hierdie in haar hart huis toe, maar langs die pad het sy 'n invloedryke vrou teëgekom en sy het vir haar die storie vertel, dit het vir ander vertel, soveel so dat generaal Jan Smuts in 1923 'n muntstukkie laat druk het. Dit was daai tyd 'n kwart penny, die kleinste muntstukkie met die mossies op. Nou daarna het die muntery en so aan anders verloop. Toe uiteindelik is daar 'n 1 sent stuk gedruk met 2 mossies op. Maar die laaste van die druk wat ons van weet was in 2011. So daai muntstukkie is glad nie meer verkrygbaar nie. Dis 'n versamelstuk wat nog al meer toeneem in waarde. Jy kan dit nie kry nie. 80 jaar na die oorlog sit Jack de Priester, die bekende sanger, wat binnelanders se temalied sing, in Londen in 'n parkie. Hy het nie geld nie. Hy verlang na sy meisie in Suid-Afrika. Hy het die biltong en die sonskyn. En hy weet nie watter kant toe nie, want hy het ook nie werk nie. Daar maak hy sy Bybeltjie oop. En hy lees, is 2 mossies nie vir 1 sent te koop nie. En tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop getel, moet dan nie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. En hy kry hoop en hy bid vir daai werk wat hy so dringend nodig het. Volgende oggend 'n oproep. Hy is op die trein, die onderhoud gevoer en die werk gekry. Sommige dadelik begin. Redelik moeg en uitgeput, gaan hy terug na die trein om na huis toe te gaan. Toe hy in die trein instap, lê daar 'n muntstukkie op die grond. Op 'n trein in Londen. Toe hy die muntstukkie optel, is dit die 1 sent stuk met die 2 mossies van Suid-Afrika op. Hoe kan jy dit nou bymekaar bring? In Londen. Dit wat hy die vorige aand van gelees het. Hy sê het was of die wêreld stil gestaan het rondom hom, en hy het bewus gewees God is daar met hom. En hy sorg tot in die fynste besonderhede. Maar in jou lewe, na hierdie geleentheid en die storie van die mossies en dit wat gemint is, het daar nog baie dinge gebeur met mense wat nou die boodskap ken. Baie siek in 'n hospitaalbed en dan sit daar 'n mossie in die vensterbank. En die draai kom. So is daar baie stories oor mossies. Jy sal jou nog hê as jy opgelet het. En vandat ek nou dit alles gelees het en gekry het, kan ek ook vir jou 'n mossie of 2 storie vertel. Manier waarop die Here jou herinner. Ek sorg vir selfs 'n mossie. Die geringste. Nou die konteks van Matteus 10 is natuurlik Jesus wat sy disippels die wêreld instuur. Vir hulle sê, hulle gaan teen julle diskrimineer. Hulle gaan julle tot die uiterste toe kan vervolg. Maar moenie bang wees nie. Moenie bang wees vir hulle wat net jou liggaam kan doodmaak, maar nie jouself nie. En telke male kom in hierdie hele hoofstuk 10 vanaf die 16de vers, dat daar staan, moenie bekommerd wees nie, moenie bang wees nie, vir julle sal dit 'n geleentheid wees om van my te getuig.
En dan kom hierdie oor die 2 mossies wat vir 'n sent in ons terme verkoop is. Dit was 'n Romeinse kopermunt, kleinste wat jy kan kry. Jy kon vir so 'n muntjie wat niks beteken nie, kon jy 2 mossies koop. So 'n mossie is nog minder werd as dit vir die mense. Hulle het dit baie keer gedoen, die wat baie arm was, om iets te hê om te eet of om te gaan offer. Hulle kon 2 kry vir daai kopermuntstukkie van daai tyd. Die sent van daai tyd. En die laaste woorde wat hierby pas dan in Matteus 10 is: moet dan nie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. Die Passion vertaling vertaal dit so, hierdie laaste 2 verse wat ek gelees het. So don't worry, for your Father cares deeply about even the smallest detail of your life. Don't worry, for your Father cares deeply about even the smallest detail of your life. Was 'n uitdrukking daai tyd, selfs die hare op jou kop is getel, om te sê hoe persoonlik, intens, tot in detail God in jou lewe betrokke is, met sy sorg. En om dit te bevestig, sê Jesus, kyk na die mossies. Party vertaal dit, nie een val eers uit hulle nes, sonder dat die Vader daar is nie. Ander vertaal dit asof dit is, die mossie sterf nie eers. Ander weet nie eens wat dit is nie. Maar nie een mossie sterf sonder God wat daar is en tot in detail toesien nie. Nou die dag praat ek met jong mense. En hulle sê, wat is 'n mossie? Dit is elke dag om ons. Dis nou tipies hoe minder waardig mense nou 'n mossie skat. Maar nie God nie. Tot elke oomblik in 'n mossie se lewe is God daar met sy beskikking. Dan staan daar, moet dan nie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. Nou ons kan dit maklik afmaak en sê ja, nee, dit raak nou dit en daai mense ensovoorts. Of ons kan dit vat, omdat ons Here dit sê vandag vir ons. En om daarvoor vertrou. Hy sê dit en hy bewys dit in die natuur, selfs met 'n vaal klein mossie wat ander mense nie eens opmerk nie. Dan sê aansporing in die lig van dit alles. Vers 19 sê, moenie julle bekommer nie. Want hy bewys en hy sê, hy sorg tot in die fynste besonderheid. Moenie bang wees nie. En hy sê in vers 18, ja, die moenie bang wees nie staan in vers 28 en vers 31. En dan sê in vers 18, dit sal vir julle 'n getuienisgeleentheid wees. Elke probleemgeleentheid word 'n getuienisgeleentheid as jy oplet hoe God intens, persoonlik, tot in die fynste besonderheid daar is met sy sorg. In 'n probleem, by die dood van iemand,
Hy's daar. En tot in die fynste sien hy om, versorgend. Waarom sal ons dan bekommerd wees? Waarom sal ons dan bang wees? Waarom sien ons nie uit na die geleentheid om daaroor te getuig nie? En as jy die afgelope jaar kyk, dan sal jy moet sê, dit is waar. Maar hy spoor ons aan om na die mossies te kyk en te onthou. Mag die mossie wat jy langs die pad teekom, vir altyd aan betekenis hê. Ek wil nadat ek gebid het, wil ek nog iets sê. Dan gaan nie iets gebeur wat ek hoop vir die res van jou lewe met jou sal meegaan. Kom ons bid net eers. Almagtige God van die heelal, Skepper, onderhouer, Vader wat vir elkeen, vir elke iets in die skepping sorg, selfs vir elke mossie tot in detail. Dis vir ons wonderbaarlik en beweeg ons tot aanbidding, want dis bokant ons begrip en verstand. Ons kan dit nie klein kry om dit te kan absorbeer nie. Dis vir ons te groot. Ons kan net U aanbid. Here Jesus, ek glo U is by elkeen van ons ook vandag. Jy's by hierdie stadium van ons lewe. Elkeen met ons eie versoeking om ons te bekommer. Elkeen met ons eie versoekinge het om bang te wees. En U sê vir ons, is 2 mossies nie vir 'n sent te koop nie. Tog sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle Vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop getel, moet dan nie bang wees nie, julle is meer werd as baie mossies. Hul U deur U Gees, hierdie boodskap, wat ons tegemoet sal kom telke male in die natuur as ons weer 'n mossie sien, diep in ons harte ingrafeer, dat ons op die rand van bekommernis, op die rand van bang wees sal stop, en U sal aanbid en op die uitkyk sal wees van hoe U gaan sorg tot in die fynste besonderheid, omdat ons niks daarvan wil mis nie, want dit is 'n getuienis geleentheid wat hier uitkom. So kan ons terugdink in U eer vir die jaar wat verby is. Te midde van alles, U was daar, tot op die sekonde by geleenthede, waar ons daar moes wees. U was daar, met elke stukkie hulp wat ons nodig gehad het, op verskillende maniere. Ons wil dit in ons harte bære en nie een van U weldade vergeet nie. Maar begin met ons lof, wat kan aanhou dwars deur die feesseisoen die nuwe jaar in. Vir U, die Vader wat wonderbaarlik sorg, selfs vir die geringstes, en soveel te meer, ook vir my. Ons eer U en ons dank U in Jesus se naam. Amen. Nou het gesê, na die gebed wil ek iets sê. Ag, die enigste wat 'n mens nou vandag kan kry, die kleinste muntstukkie, ek het hier een, is 'n 10 sent stuk. Daar is nie eens meer 1 sent stukke nie. En op die 10 sent stuk sien ek is daar 'n bytjie, dit is baie mooi. Daar is ook 10 sent stukke met 'n lelie op. Wonderlik.
Maar die 1 sent stuk met mossies op is onverkrygbaar. Jy kan dit glad nie meer kry nie. Nou wil ek erkenning gee aan Lida Geldenhuys wat uit my vriend Sors se arsenale 'n hele klomp 1 sent stukke gebeere het al die jare met die 2 mossies op. En so met die opname van die liefdegawes gaan elkeen van julle een kry. Die onverkrygbare 1 sent stuk met die 2 mossies op. Party mense maak hangertjies daarvan, ander ringe, ander maak 'n gaatjie daarin en sit hulle by sleutels in. Maar bewaar dit, vat dit saam. Ek het een wat ek geplak het, so as ek in my motor klim, dan sit hy daar. En dis omtrent elke dag, word ek daaraan herinner. Soos wat ook die mossies ook sien. So baie dankie Lida dat sy het hierdie gebeure, want Sors wou nog so daaroor preek. En as dit nou uitgedeel word vir elkeen een, neem net een. Jy kan nie vir jou seun by die huis een saamvat nie. Jy kan nie vir jou ma in die huis nie. Daar is nie. Die wat oor is, daar's 'n ander doel daarvoor. Elkeen mag net een van hierdie onverkrygbare muntstukkies ontvang. En dit saamvat die toekoms in. Om die wonderbaarlike versorging van die Here te onthou. Uit te kyk vir hoe dit 'n getuienisgeleentheid word. Elke geleentheid van verleentheid. Vat dit saam, mag die Here lank nog hierdeur met jou praat. Daar's nog geleentheid vir die liefdegawes en dan sal ons reël dat elkeen 'n muntstukkie kry. There's a promise behind the desert. There is calm after the storm. There is peace when tears are over. El Shaddai will see me through. God will take me to the river. He will lift my weary soul. Put a robe upon my shoulder. Dry my eyes and take me home. No more darkness, the sun is shining. No more pain, the healer came. There is strength when I proclaim. I will trust the great I am. God will take me to the river. He will lift my weary soul. Put a robe upon my shoulder. Dry my eyes and lead me home. There is joy found at His fountain. Let us drink His overflows. We shall rest in You, our Savior.